verheer. Ja, ik dan van hoge tuig. Kijk, ik kom op die wolken. Gepaste verse by die onderwerp van hierdie dag. Openbaring 21 vers 1 sê, ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verby gegaan. Vers 2, en ek Johannes het die heilige stad, die nuwe Jerusalem sien neerdaal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees as hulle God. En God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie, ook droefheid en geween en moeite sal daar nie wees nie. Want die eerste dinge het verby gegaan. En hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. En hy het vir my gesê, dit is verby. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee die fontein van die water van die lewe verniet. Hy wat oorwin sal alles beerwe, en ek sal vir hom 'n God wees, en hy sal vir my 'n seun wees. Maar wat die vreesagtiges aangaan, vrees vir die noupoort, en die ongelowiges en gruwelikes en die moordenaars en die hoereerders en die tovenaars en die afgodedienaars en al die leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swaal. Dit is die tweede dood. Wie sê die hemel het strate van goud?
Ek het 'n verrassingkie vir u as u gesê het, ja, die hemel het strate van goud. Dit is nie waar nie. Die nuwe Jerusalem se strate is van goud. En so is daar nog 'n paar goedjies wat mense dink en glo wat nie die waarheid is nie, wat ons maar sommer so in die algemeen praat, en dit is nie eintlik heeltemal suiwer Bybels korrek nie. Ons sê dikwels een dag in die hemel, het jy geweet, ons gaan kort in die hemel wees, net 7 jaar gaan ons in die hemel wees na die wegraping tydens die groot verdrukking hier op aarde, en dan kom ons terug vir die slag van Armageddon, en uiteindelik sal die nuwe Jerusalem hier op die aarde, die stad van God wat neerdaal op die aarde, sal ons permanente tuiste wees, ons wat geestelike en verheerlikte liggame sal hê. Nog een onwaarheid wat ons dikwels hoor, is dat mense sê, daar is nog te veel ongereddes en sondaars wat gered moet word, daar is nog te veel werk wat gedoen moet word, die Here kan nog nie kom nie. Wel my vriend, as ons dit wil sê, dan sal hy nooit kan kom nie, want daar gaan altyd ongeredde sondaars wees. Ongelukkig gaan Jesus kom, of jy gered is, of nie gered is nie. Daar is 'n ander standpunt, Jesus kom vir 'n volmaakte bruid, die volwasse bruid. As ons so redeneer, dan sal hy ook nooit kan kom nie, want terwyl daar mense is wat tot bekering kom en weergebore word, sal daar altyd onvolwasse gelowiges wees. Kortom, niks hou die koms van Jesus meer terug nie. Die evangelie is verkondig aan alle nasies. Christus Jesus gaan kom, hy het gesê, hy waarsku ons, kyk, ek kom gou en my loon is met my. Kom, ek vertel vir u, waar kry ek hierdie preek vandaan? Hoe die Here dit vir my gegee het. Na begrafenisdiens ry ek saam met Mossie Moster van die begrafenisdienste saam in sy lyks as hy waar, ry ons na die begrafplaas, en terwyl ons so ry, dink ek daaraan, en ek sê vir hom so nadenkend, Mossie, weet jy, in die hiernamaals gaan daar mos nie begrafenisdienste wees nie. Weet jy, Mossie, in die, op die nuwe aarde gaan daar nie begrafplaase wees nie, daar gaan nie begrafenisondernemers wees nie. Met name, wie broer Mossie, jy gaan unemployed wees. Nou Mossie dink so, en hy sê vir my, wie pastoor, jy is reg. Ons gaan daar nader, en ons gaan by die korrektiewe dienste by, verby, jy wat nou die pad ken, sal weet, ons ry by die korrektiewe dienste verby, en ek dink so by myself, wel op die nuwe aarde, gaan daar ook nie korrektiewe dienste wees nie. Ook daardie beroep sal nie langer bestaan nie, want daar gaan ons nie misdadigers wees nie. En vriende, ek wil u uitnooi om saam met my op 'n heerlike tog te gaan oor die nuwe aarde en wat daar nie gaan wees nie. En ek wil jou vra om so wat jy kan die dinge wat daar bo is te bedink dag vir dag. Dis beter om daarop te fokus as op al die stryd en die moeite aan hierdie kant van die aarde. O, ek gaan 'n klompie goedjies opnoem wat daar aan daardie kant aan die nuwe aarde nie sal wees nie. Daar gaan geen polisie wees nie, want daar sal nie misdaad wees nie, geen inbrekers, geen diefstal, geen bendes, geen verkragters. Prys die Here, saans sal jy kan slaap met jou deure sommer waarwyd oop, en jou vensters oop, en jou garage deur oop, en die tuinhekkie oop. Tans, hoe moet alles agter slot en grendel wees, en moet daar kettings wees en slotte wees, en daar is sleutels, en ons moet seker maak die alarm is gestel, en daar is lemmetjies draad, en jy het honde, en jy het 'n klomp waarskuwende tekens, en die revolver is onder die kopkussing. Vreeslik, soos wat daar ingebreek word, en daar aanvalle is, die stomme mense in die informele woonsettings, hulle kan hulle kop nie by die deur in die aand uitsteek nie. Verskriklik. Prys die Here, op die nuwe aarde sal daar ook geen howe wees nie, geen regters, geen advokate, geen prokureurs, geen uitgerekte sanitêrgende hofsaake soos wat ons al op hierdie aarde ken, waar die duisende rande oploop en oploop. Ek dink aan 'n Oscar Pistorius wat vir jare aangehou het met die saak, ondersoeke soos wat ons tans het, wat die sondekommissie, wat die staatskaping moet ondersoek, en dan hoor ons van Eskom waar miljoene, miljarde rande verduister is,
en daar nou pogings aangewend word om hierdie geld terug te krijgen. Geen sekuriteitsmaatskappye wat die afgelopen tijd soos paddastoele opgespring het weens die grootskaalse misdaad en inbrake. Geen sekuriteitsmaatskappye. Dit gaan nie, daardie beroep sal nie bestaan aan die ander kant nie. Geen dokters, geen hospitale nie, want allemaal op die nieuwe aarde zal sprankelend gezond en blakend gezond wees. Daar zal niet een enkele zieke of een enkele ziekte wees nie, want ons lees van die boom van die leven in Openbaring 22 vers 2, waarvan die bladen van die boom tot genezing van die nasies is. Geen vigs en geen Ebola virus en geen coronavirus. Ek verstaan, daar sterf jaarliks 500.000 mense alleenlik weens malaria. My rympie wat ek altyd opsê, geen brille en geen pille en geen verskille en geen kille en geen gille en geen kulle en geen nulle. Daar sal almal 'n 10 uit 10 wees en geen tille. Alles sal verniet wees. Dit wil sê geen banke, alles gratis, verniet, for free, mahala. Die koste van elke item sal wees 0 rand, 0 cent. En hoe sê die man altyd, man, as het 0 rand, 0 cent is, dan betaal ek dadelijk. Sjoe, vriende, kan u dink, waarheen is ons op pad? Ek en u moet opgewonde raak vir dit wat vir ons wacht aan die ander kant. Prys die Heer, daar kom 'n dag dat alles verniet beskikbaar is. Die woordjie verniet in vers 6, die laaste woordjie daar, alles sal verniet wees, sien jy ook uit saam met my, om daar te wees aan die ander kant. Daar is nog een paar dinge wat daar nie gaan wees nie. Geen rehabilitatiecentrums, want allemaal sal verlos wees. Die kruiswerk van Jesus sal volmaak ingewerk het in elke hart, allemaal gered, geen dwelmverslaafdes, geen tikverslaafdes, geen heroïneverslaafdes of LSD-verslaafdes nie. Prys die Here aan die ander kant op die nieuwe aarde, geen sonde plekke, daar sal nie wees nachtclubs, discos, bordele, smokkeluise, shabims, kroe en bottelstore nie. Geen sonde, die gevolge van sonde, oor die gevolge van sonde, het soveel merke gelaat op die mens, die plooie, oor die wrede uitdrukkings op mensese gesigte. Alles sal verdwyn en weg wees, want daar sal geen sondaars wees, geen dronk mense op 'n saterdag op die straat nie, geen koerante met slegte nuus, met opskrifte wat sê, vrou verkrag, vrou vermoor, man dood geskiet, bende slaan toe, misdaad al erger, plaas aanval by so en so 'n plek. O, vriende, kan u dink, alles verdwyn, daar sal 'n vrede wees, want die prins van vrede sal regeer oor elke hart en elke mens. Geen lamppaal waarop advertensies van koerante sal staan, wat al die dinge uitgil, al die negatieve boodskappe, prys die Here. En my vriend het gesê, man, daar sal geen honde wees wat die been gaan licht in 'n lamppaal nie, so tot selfs die diere het daar maniere. Geen bedelaars wat jou gaan pla, allee, ons arme mense, ons behoeftige mense, geen bosslapers en geen bergies en geen agterbuurtes en plakkerskampe nie, waar mense onder die haglikste omstandighede moet oorleef nie. Geen besoedeling. Kan u dink, vriende, daar sal geen koolstofspoor gelaat wees nie, alles volmaak, so die motors waarmee ons sal ry, ek meen, daar sal nie motors wees nie. Geen water, geen lug, geen grondbesoedeling. O, die kringloop wat net al erger word van besoedeling, en die mens wat op die ou end ly. Ek onthou so klompie jare gelede, ry ek met my kleinseun in die motor, en dit is so pas gereen, en die lug is so skoon, en ek sê vir hom, Ethan, kyk net hoe skoon is die lug, en ons dink een bietjie saam, en hy sê, ja, opa, dis wonderlik, die aarde raak nou mooi skoon. Ek sê, jong, dink een bietjie al hierdie klomp rubber, en al hierdie klomp uitlaatgasse, en al die koolstof, en die soort van dinge, wat hier op die straat is, as gevolg van die besoedeling, wat denk jy, wat word daarvan, wanneer dit reen? Hy sê, o, opa, die water, die reenwater, vat het af na die riviere,
Ek sê, ja, in die riviere, waarin spoel hulle dit? Hoe hulle vat hulle na die damme, na die see, en daar by die see, wat gebeur dan? Hoe die visse, te kry dit in, en ja, wie vang die visse? Die mens, en op die ouwend, kry die mens al daar die koolstof, en al daar die rubber, en al daar die zware metale, kry die mens in, en daar die kringloop is net al erger, en die mens word al meer gecontamineerd, en geen wonder dat die mens so siek word, weens al hierdie besoedeling, wat hy self veroorzaak. Prys die Here, geen skadelike diere, aan die ander kant, die leeuw eet gras, en ek wil het vir u lees, hier in Jesaja 65 vers 25, en die slang eet stof, kom ek lees dit vir ons, die wolf, dis Jesaja 65 vers 25, die wolf en die lam sal saam wei, en die leeuw sal strooi eet soos een bees, en stof sal die voedsel van die slang wees, hulle sal geen kwaad doen, of verderf aanrig, op my heilige berg nie, sê die Here. Dis wat wacht vir ons aan die ander kant, vrienden met die dieren, en die dieren met ons, wonderlik, geen skadelike plante, dorings en distels, soos wat na die sondeval verskyn het, sal daar nie wees nie, loof die naam van die Here. Geen onbeskofte mense, want hou altyd op broer Morgan, wat gesê, oeh pastoor, ek kan nie onbeskofte mense hanteer nie, geen mense met negatieve emoties, met bitterheid en depressie, onvergevensgesindheid, ja, onverdraagsame gesindheid, onvriendelike mense sal daar nie wees nie, geen verdeeldheid, prys die naam van die Here. Vir ewig sal ons lekker hê aan die ander kant, jy weet hoe kort is lekker, ek eet die bord kos na 10 minute, is ek vol en is die lekker voorbij, ek duik in die water, en na 10 minute is het koud en is het nie meer lekker nie, geen meer motoriste, wat verkeersreels ongehoorsaam is, wat die stop in die stopstrate in hoeken snij en die spoed oortree, geen rommel strooi, geen skoonmaakdienste op die nieuwe aarde, want alles sal so wonderlik skoon en wonderlik wees, loof die naam van die Here. Geen mense wat nie kan vergewe nie, geen mense met bitterheid, geen mense wat fout soek en wat onvriendelik jou aangluur nie, geen mense wat lig geraak is en oor alles aanstoot neem nie, en alle mense sal die kerk bywoon of sal dienste bywoon. Goeie nuus vir 1 Korintiërs 13 vers 12 praat van, ons sal ten volle ken en ten volle geken wees, ons verstand volkome, geen Alzheimer, geen vergeetachtigheid nie, geen frustratie aan die ander kant, hoe zwaar is frustratie, dan vergeet ek dit, dan het ek dit nie onthou nie, en al daar die dinge. Hierdie wonderlike vers in 1 Johannes 3 vers 2 sê, geliefdes, nou is ons kinders van God, en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet, dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. As ons Jesus in sy volheid kan aanskou, en God in sy volheid kan aanskou, moet ons gelyk wees aan die Here. Wat 'n wonderlike vooruitsig, om 'n liggaam te hê soos die van Jesus, nadat hy die dood uit opgestaan het. Vriende, besef ons regtig wat wag vir ons aan die ander kant, loof die naam van die Here. O, ons is besig om te streef na volmaaktheid. Ons is besig om heiligmaking na te jaag. In Filippense 1 vers 6 sê, hy wat 'n goeie werk in ons begin het, dit beteken die dag van my wedergeboorte begin God 'n goeie werk, en hy sal dit volëindig tot op die dag van Christus Jesus. So is God besig met my, en ek vorder in gelykvormigheid aan Christus. Maar daar die stikkies wat ek nog kort kom, op daar die dag wanneer Jesus kom, dan sal daar die stikke wegval wat nog nie soos hy is nie, en sal ek verander en in heerlikheid soos hy verander. Loof die naam van die Here. O, ek kan nie genoeg kry aan daar die tekstvers, in 1 Korintiërs 2 vers 9, wat sê, wat die oog nie gesien, en die oor nie gehoor, en in die hart van die mens nie opgekom het nie, in my wildste drome, dit het God voorberei vir die wat om lief het, as ons die beste van hierdie aarde vat, en ons moet dit vergelyk met die hemel, dan lyk dit soos besoedelde poele, dan lyk dit soos gekraakte reenbakke, dan lyk dit hopeloos, teenoor die dit wat ons wacht aan die ander kant in die hemel. O, daar is 'n plek aan die ander kant. There's a place where the street shine,
with the glory of the Lord. En ek wil jou nou vraag, kom staan saam met my as jy kan, of net daar waar jy sit, kom hef ons hande op voor die Here, en dan prijs ons God vir sy goedheid, vir die hemel wat wag. Kom ons prijs om, dat hy daar aan die ander kant vir ons die volmaakte heerlijkheid het. En as ek sê die hemel, dan bedoel ek eindelijk maar die nieuwe aarde en die nieuwe Jerusalem. Ons gaan ons net 7 jaar in die hemel wees, maar saam met my Here, ons prijs hy, ons eer hy, dat hy vir ons die allerbeste wonderlijke wonings voorberei, die nieuwe Jerusalem, sy goudpaleis, en waar ons gaan woon in gouden huise, saam met u, wanneer daar die stad gaan neerdaal, en ons daar sal wees. Here, hierdie hele nieuwe aarde, een nieuwe bestel waar al die besoedeling en die effect van sonde nie sal wees nie, en die merktekens van sonde nie sal wees nie. U gaan alles nuut maak, en al die heerlijkheid sal vernuut wees, om saam met u te wees, vir altyd, vir ewig. En u sê dit oor en oor, u sal vir ons een vader wees, en ons sal vir u kinders wees, u sal vir ons sorg. Here, dis die moeite werd om aan die vast te klou, dis die moeite werd om in die lewe die keuse vir Jesus Christus te maak. Halleluja. En terwyl ons so in gebed is, wil ek een gebed nou bid vir elkeen wat graag sy hart vir die Here wil gee, omdat hy besef die ander kant gaan so wonderlik wees. Here, ek bid nou vir hulle wat hulle harte vir u oopmaak. Ek bid Jesus dat u daar sal inkom en was met die kostbare bloed, hulle sondes vergewe, hulle reinig, hulle heilig, hulle die genade van wedergeboorte sal skenk, hulle sal red vir tyd en vir ewigheid, om hulle ook saam te neem, wanneer hy op wolke verskyn. Ek bid Jesus dat hy hulle die kracht sal gee om te volhard tot die einde toe. Maak hulle gange vast, maak jy self vir hulle een werklikheid, leer hulle deur die Heilige Gees, om saam met hy op pad te loop, as ek dit bid in Jesus' naam. Amen. Ons gaan heerlik nog saam die Here prys en die Here aanbid. Al die kinders van God, prys die Heer. Die blydskap in die Here is ons beskutting. As jy kan bly wees oor Jesus wat gaan kom, is daar nie kans dat depressie jou kan oorval nie. Dis 'n beskutting. Dis soos 'n skans wat enige negativiteit van jou hart en jou gees sal weghou, wanneer jy in blydskap die Here kan prys oor dit wat wag vir ons en wat God voorberei het vir sy kinders. Al die kinders van God, prijs die Heer, prijs die Heer. Al die kinders van God, prijs allemaal die Heer. Verblij hulle wat Jesus kom, die dat weer kan, laat alles staan. Verblij hulle wat Jesus kom, wees blij, wees blij, wees blij. Al die kinders van God, prijs die Heer, ja prijs die Heer. Al die kinders van God, prijs allemaal die Verblij alle wat Jesus kom, die dag weer kan, laat alles staan. Verblij alle wat Jesus kom, wees blij, wees blij, wees blij. Oh, al die kinders van God, prijs die ja, ek wil hom graag sien.
Saviour's grace on the streets of glory. Let me lift my voice. Cares all past, home at last, ever to your love.